Is jy blij om vanmorgen in die huis van die Here te wees? Kry jy koud? Wryf net jou bene gou warm. Maak gou as jy reg. As jy moet, vat iemand se ore en maak het ook warm. Ek gaan jou nie deel om het vir enige oud te doen nie. Maar kom ons gee die Here 'n lekker lofoffer. En ons maak het tot eer van sy naam. Prys die Here. Ons kan het baie beter as dit doen. Kom ons gee 'n lekker klapoffer. Prys die Here, prys die Here, prys die Here. Amen, amen. Ek worstel vir 2 dae. Met iets, ek moes 'n vorm invul. Op versoek van iemand en hulle vra my. As ek in 'n sekere situasie sal staan of in 'n posisie sal staan, wat sal my visie wees? En soms spontaan skryf ek die woorde. Om nie die amp te dien nie, maar die God van die amp. Om nie die posisie op te lig nie, maar die God van daai posisie. En om ook saam met dit in 'n diensbaarheidsfaktor te beweeg. Ek gaan vanmorgen met u praat, baie kort. Kan niks waarborg as die gees van die Here oorvat nie. Dien jy jou titel of posisie in die samelewing? Of dien jy God? Ons besef in die tyd waar ons leef, daar's soveel titels. Daar's 'n pa, daar's 'n ma, daar's 'n oupa, daar's 'n ouma. Daar's 'n bestuurder, daar's 'n werknemer. Daar's duisende titels op hierdie aarde. In die kerk is daar magdomme van titels. Maar tog vind ek dat die mens kom op 'n plekkie dat hy groter en harder werk vir die titel as vir die God wat hom geroep het. En ons beweeg op 'n terrein, juist nou in die tyd waarin ons lewe, dat baie mense worstel, en het 'n worstelstryd met oorlewing. Hulle wil net oorleef. En dit veroorsaak heidiglik, dat die mens se fokus, gefokus word op die stand van hulle bestaan in die samelewing. Sit my so klein bietjie sagter aan jou. Waar ek is, wie ek is, bepaal of ek bestaansreg het op hierdie aarde of nie. Ons besef dit terwyl ek met iemand praat in die week wat verby is, en ons sê dit soveel kere, dat, jy weet, daar's 'n gesegde onder vele mense in Suid-Afrika vandag, jy moet die regte veld leer het, om iewerster te kom in die lewe. Dan wil ek vandag vir jou sê, jy dien die verkeerde God. En ek gaan nie met jou doekies omdraai vandag nie. Want jy sien, dit hang nie van God af. Wie aangestel en wie afgestel word. Ach, van mens af nie. Jammer, ek korrigeer myself. Dit hang nie van die mens af, wie aan en afgestel word nie. Maar dit hang van God af, wie aan en afgestel sal word. Ek wil so 'n bietjie stilstaan by 'n vader in die woord van die Here, Dawid, wat ook 'n magtige fors, 'n koning vir die Here was. 2 Samuel 18:33. Staan hy op 'n plekkie in sy lewe waar sy hart as vader en as koning in twee geskeur is. Hy het 'n fors van 'n seun gehad met die naam van Absalom. 'N man wat geweldige aansien verdien het en geniet het onder die volk Israel. Maar toch het hierdie seun juist nie sy regte rol vertolk nie. Hy het sy rol as die seun van 'n koning vertolk. En nie as 'n gesant van God nie. Hoor gou mooi. En dis hoekom hy in die terpentoonbome opgeëindig het. U sien, daar was 'n tyd gewees toe hy foute gemaak het en toe hy wil terugkom by sy vader en sy vader nie wil gehoor gee nie. Toe gaan hy na Joab en hy sê, ek wil my vader sien. Hy roep vir Joab en hy sê, Joab, ek wil my vader sien, ek wil die koning sien. Ek is die seun van 'n koning en ek wil hom sien. En Joab het hom geïgnoreer.
En ons vind toe ook dat later van tijd het Samson besluit, wel, ek sal jou dan iets verwijs, en hy steek het om garslande aan die brand. En Joab gee gehoor, en hy bring Absalom terug voor die koning. Hy bring Absalom terug naar zijn vader toe. Maar toch vindt ons in Godse woord, dat Absalom het begin met een rebellie, en het begin om op te staan, soveel so, dat sy eie vader en koning moest vlug voor zijn leven. Want je ziet, sy aansien het baie gewild geword en baie groot geword, en het uitgestaan onder sy volksgenote, en baie het om achterna, slaafs achterna gevolg. Maar Absalom het iets vergeet. Hy die God, wat hom werkelijk gekies het, vergeet. En hy het na sy positie gekyk, en hy het besluit, ek gaan my positie, ek gaan my vermoëns gebruik, om een verandering teweeg te bring. My vriend, my sister, ek wil vandag vir jou sê, as jy verandering in jou leven wil het, gaan jou positie dit nie vir jou bring nie, maar God in die hemel alleenig gaan vir jou verandering in jou positie, in jou omstandighede bring. God alleenig is die een wat die vermoë het, om jou te verander in een richting waar jy volkome kan uitleef. Na een lang story kort, vind ons dat Absalom word doodgemaak door Joab. En een jongman hardloop as boodskapdraer, en hy gaan vertel dit vir koning David, met een opgewondenheid in sy hart: koning, moet nie meer bekommerd wees nie, jou vijand, jou seun, een koningskind, is dood. Drie titels. Want toe het sy titel gemaakt dat hy een vijand van God word. Weet jy dat jou positie kan jou een vijand van God maak? Weet jy dat jou staanplek in die leven kan jou een vijand van God maak? Weet jy dat selfs jou posisie in die kerk kan jou een vijand van mense en van God maak? Want luister baie mooi, as jy die posisie gaan dien en nie die God van die posisie nie, dan verloor jy die kracht wat God jou werkelijk waar voor bepaal het. Absalom, jy was een seun van die koning. Absalom, jy was een koningsseun, jy was een kind van God gewees. Jy ken die insittinge, jy ken die verordeninge, maar vandag was jy verklaar as een versla vijand. Hoe gebeur dit? Hoe gebeur dit dat kinders van God verander in vijanden van God? Kan ik jou eerlijk sê hoekom? Wanneer my bestaansreg op hierdie aarde vir my groter geword het as die roeping van God in my leven. Baie stil. Neem alles omdat ons min is. Mense jaag na posisie, maar toch vind ons hulle kwyn weg in tyd. Dan wonder ons wat is besig om te gebeur. Want jy sien, die posisie is vir 'n oomblik 'n opwinding. Dis 'n opvlamming van iets. En in tyd dan brand die vlammetjie uit. En dan staan ek as mens ontbloot. Want die ware vlam wat in my moes brand, het ek gedemp, wat ek het om beklad met my posisie. Ek weet nie wat jy vanmorgen wou hoor nie, maar is wat jy moet hoor, wat vandag belangrijk is. Daniel, weggevoer as buit, in ballingskap onder regiete en autokratiese heerskappy, vind 'n manier in God om uit te stuig, bo alles eet.
Toe hulle met die spuise van die koning wou voed, toe sê hy nee, kom ons kyk oor 'n paar dae, hoe lyk ons, wat ons self met die spuise gaan voed, wat God op ons hart lê, in my woorde gesê. En toe hulle voor die koning verskyn, toe staan hulle uit. Hoor gou mooi. Hy wat bly in die roeping waarin God hom geroep het, luister mooi, sal uitstaan ten spuite van droogte en hongersnood in 'n land. Ten spuite van armoede en geestelike bankrotskap in 'n wêreld wat verbygaan, sal uitstaan. En Daniël staan uit. Heel wat verder in die woord van die Here vind ons dit. Hy het so uitgestaan dat hy as een van die groot manne in die wêreld gestaan het. Hy het 'n magdom van mense onder hom gehad. En ons ken die verhaal van die bevelskrif toe hulle voor die beeld van die koning moes buig, voor die koning moes buig en alleenlik die koning aanbid het te goed en hy het net gesê ek weier dit. U sien sy posisie was in gedrang op daardie oomblik. Sy posisie in die samelewing as 'n minister, as die voog van 'n land was in gedrang. Sy aansien was in gedrang. Sy finansiële kapasiteit en vermoë was in gedrang. Alles, sy hele familie was in gedrang gewees, maar hy besef een ding, wat Daniël besef het, hy sê, en ek wil het vir u sê, hy het verklaar, toe hy uitroep, en hy sê, mag die God, mag die koning vir ewig lewe, maar daarmee saam, was God verheerlik, toe die koning uitroep en sê, was die God wat jy verdierig vereer, in staat om jou te verlos, en hy roep uit, hy sê, mag die koning vir ewig lewe, erkenning van dit wat die koning sê, 'n bevestiging, 'n samenstemming met dit wat die koning gesê het. Daniël, jou posisie is in gedrang, bly jy die bovertrek uit. Jou posisie is in gedrang, weet jy, gooi die show, weet jy, doe dit net terwille van, ek hoor dit so baie in die tyd waarin ons lewe, terwille van dit, doen ons maar dit, terwille van dit, doen ons maar dit, ek wil jou vandag iets vertel, dis iets wat uit die woordeskat van 'n bloedgewaste kind van die Here moet verdwyn, dis nie terwille van 'n mens dat ons iets doen nie, dis terwille van God wat ons iets doen. Is nie terwille van jou staanplekkie in die lewe, dat het met jou moet goed gaan nie. Dis terwille van God, dat het met jou moet goed gaan. I've got it all. Ek het 'n blinkkar, ek het ook mooi meubels, ek het ook 'n lekker suit om vanmorgen aan te trek, en my vrou lyk te snazzy in haar blou, deftig geklee. Ek is die pastoor, van lede in Christus kerk, ek is die hooftesourier, van die kerkse direksie, so what? So what? As ek hierdie posities dien, meer as wat ek my God dien, het ek my loon weg. Sien nie amen vir my? U sien die geheim is. By die opening van die diens, sing hulle die liedjie, hou my trou. Here Jesus, hou my trou. Jesus, die magtigste mens, wat ooit op hierdie aarde beweeg het. Hy was nie die seun van 'n koning nie. Hy het die titel gedra, die seun van God. Hy die posisie gehad, gaan lees dat daar in Handelinge by die voete was, hy het al die mag, wat God hom kon gee in sy hande gedra, die hele wêreld, die hele sonnestelsel, die hele skepping, was in sy hande, hy het die titel, van alle titels gedra, maar ons vind, dat Paulus skryf, hy was getrou tot die dood.
aan wat? Aan die God van die hemel en aarde. Hij was dodelijk loyaal. Hij kon baie dinge doen. Weet jy die oomblikke toe hy neersak in daardie vertrek en hy begin die voete van sy disippels was, toe sak die koning van alle eeuwe, die alleen wyse God van hemel en aarde in die gestalte van een dienstig op die aarde neer. En hy sê, die grootste oorwinning wat ons gaan behaal, is nie deur ons titels nie, is nie deur ons posities nie, maar dis in God, dis deur God, dis met God in sy heerlikheid, halleluja. Daar is geen oorwinning in jou titel nie. Daar is geen oorwinning in jou positie in die samenleving. Het sy jy een dokter, een procureur, een onderwijzer, een advocaat is. Ek gee nie om wat er positie jy bekleed vandag nie. Ek gee nie om wat er positie jy in die kerk bekleed nie. Maar luister vandag mooi. As ons focuspunt, ons bestaansreg op hierdie aarde is, het ons uit oog verloor die getrouheid van Jesus Christus. Dus, ek was een jong man, nog steeds jong, maar daai tyd was ek een jong, jong man. En ek het een passie om vir die Here te werk. En ek het my self al ingeleef, hoe dit sal wees om een pastoor te wees. I walked like one, I dressed like one, I spoke like one. I was the imitation of the reality. Ek was een kunstwerk, ek was een toonbeeld. I had the hands. Maar na 20 jaar die voltydse bediening besef ek, dit was nooit die titel nie. It's not the man and his position. You don't need the papers of man to do God's work. You need God to do God's work. Dat's goed en welbesproke mense wat woorde vir jou kan vorm, wat jou by jou gedagtes kan vasgryp. Maar toch vind ek, het die agtergekom hoeveel predikers en sprekers spring nou uit elke tweede ou wat een selfoon het nou een prediker geword. En allemaal streef, word gebasijn, ons stig hier een kerk, ons stig daar een kerk. Ek wil gauw vir jou iets vertel, dis een jammer tyd. Dis een jammer tyd in Suid-Afrika, dat daar nog duisende kerke gestig wil word, omdat die kerk van God, omdat die kind van die Here strewe na posisie. Moment, en nie na God nie. Die woord van die Here sê, een man sê eendag vir my die woorde, hy sê, man, ek sit nou in een stoel, bedoelende sy posisie. Hy sê, dis nie wat ek wou gehad het nie, maar ek het ten minste die stoel. Waarop het dit neergekom? Christus, die grootste toonbeeld, wat het geen roof geag het, sê die woord van die Here, om in die gestalte van een diensknegt na hierdie aarde toe te kom nie. Ek gaan jou vanmorgen iets vertel. Godse kerk, Godse kinders, moet klaarmaak met hulle tydelike gejaag na posisie en bestaansreg, en hulle moet weer by God uitkom. Die kerk van die Here moet op een posisie skip en moet uitkom by die Here. Is jy hier vanmorgen? Is hier vanmorgen. Ek wou een wonderlike lering oor die ding uitwerk. Toe ek vanmorgen wakker word, sê die Here vir my, jy sal nie jou rekenaar oopmaak vandag nie. Jy sal hoor wat ek vir jou sê, om te sê. So ek kan nie vanmorgen vir jou sê, ek is jammer nie, want ek het nie voorbereid nie.
God praat vanmorgen met zijn kerk. God praat vanmorgen met zijn kinders. Dit gaat niet over jouw Jota nie. Dit gaat niet over jouw titel nie. Dit gaat niet over die adres waar jij blij nie. Eén ding weet ik, dat is één adres wat bevestigd is. En Jezus heeft gezegd: ik ga om voor jullie plek te bereiden. En als het klaar is, ga ik terugkomen. Ik heb de eeuwige woning in die Heere. Halleluja! Ik heb de eeuwige woning in zijn sterkte. Maar ik wil je vandaag iets vertellen. Dit wat ik hier zie, dit wat daar buiten onder die afdakken staan, dit wat in die parkeerarea staan, dit wat vanmorgen in die godsgebouw staan, gaan een dag vergaan. Luister mooi, en dit gaan ons niks baat nie. Geen Jota, geen titel, gaan ons deel wees in die hemel en nie. Jezus, luister, besem hier die volgende woorden. Toe een van die skrifgeleerders daar Matteus 12 naam toe kom, hy sê in een van die skrifgeleerders wat bygekom het, hoor hulle rede toos en wist dat hy hulle goed geantwoord het, vraag hy vir hom, wat is die eerste gebod van allemaal? Hoe slim kop, hoe slim kop. Kom, ek vertel jou, wat is die grootste gebod en die eerste gebod van Christus? Jy moet die Heere jou God lief hê. Luister mooi. Uit jou hele hart. Sê gou vir my, hoeveel kamertjies is daar in jou hart waar jy goedjies koester? Dis dit. Oeh, ek moet een tykje vir dit en ek moet een tykje en ek moet een tykje en ek moet een tykje en ek moet een tykje. Ek wil vir jou sê, die duivel is bezig om vir jou een boek van verskonings te skrywe en jy is bezig om jouself te belieg, my vriend. Sê jy het om lief met jou hele hart, uit jou hele siel. Wow, pastoor, jy is kwaai vanmorgen. Nie kwaai, ek is nog steeds net so lief, ek gaan in en wees om jou koffie drink as ek moet. Maar Godse woord bly die hoogste gesag vanmorgen. Hy sê uit jou hele siel, uit jou hele verstand, hart, siel, verstand, en uit al jou kracht, al jou vermoëns moet gekanaliseer word, omdat jy Christus lief het. Hallo? Hallo? Maar ek het die Here lief, jy verstaan nie wat ek sê vanmorgen nie. Alles, jou hart, jou siel, jou verstand, al jou kracht moet gefokus word op God. Pastoor, ek het een groot besigheid, ek het een geweldige groot pos by my werk, en al my kracht gaan daarin. Dis hoekom jy so vinnig oud gaan word. Want jy kanaliseer nie jou kracht in die regte rigting nie. Wil gou iets vertel van Parow gemeente. Toe ons hiernatoe kom, toe is allemaal sy oe op ons. Julle gaan naar die bastion van die gemeente toe. Ek sê skaam oor die boodskap nie. Kan ek jou iets vertel? Het is diezelfde God wat saam met my in Bethel was, wat in Parow gemeente is. En dit gaan nie oor een ander God nie, oom Dries. Dit gaan oor dieselfde God, dit gaan oor dieselfde koning, dit gaan oor dieselfde vader van heerlijkheid, dit gaan oor precies dieselfde persoon, of ek nou 4 mense, of 8 mense, en of ek 100, 200, 300, 500 of 10.000 bedien, dit gaan oor dieselfde, met my hele hart, my hele siel, met jou hele verstand, met al my kracht, sê Jesus, vir hier die skrifgeleerde, dit is die eerste gebod. Pastoor, ons leef onder genade, nie onder die wet nie. Daar is wet. Daar is een gebod, is nie een wet nie, is een gebod. Is een gebod. Jy moet die Heere God lief het met alles. Met alles. Jy moet hom dien met alles wat jy het. Jou tyd. Jou geld, ja. Jou besittings, ja.
jou vrou, jou kinders, ja, jy moet hom dien met alles. Nee, ek het tyd gelewe. Ek het die tyd geleef vir die Here. En dis nie nou tyd nie. Dan sê ek vir jou, jy maak die grootste fout van jou lewe op hierdie aarde. Want jou tyd is nie joune nie. Jou tyd is God se tyd. Mense veg op oorlewing. Die antwoord lê hierin opgeteken. Jy soek eintlik posisie. Jy soek op die verkeerde plek. Soek God. Paulus verwys en ek sluit hiermee. Ek is bykans klaar. Hy sê, want ons is 'n aangename geur van Christus tot eer van God, onder die wat gered word en onder die wat verlore gaan. Ons spring smaak in alle plekke. In die gereddes en die ongereddes. Vir die ongereddes, 'n reek tot die dood, sê hy. Hy sê, maar vir hulle wat gered is, 'n reek van lewe tot die lewe. Weet jy wat besef ek in die week? Een lang tyd, ja, maar het slaan my soos 'n hamer voor die kop. Ons het 'n hele geslag wat in 'n jaar uitgesterf het. Pastoor Marius het laas week in Sondag hier van Dries gesê, toe sê ons is die volgende geslag. Weet jy wat maak my bekommerd? Daar's 'n paar geslagte van die jong geslag missing. Dan ek jou sê, hoekom? Oor die treurige voorbeeld wat die huidige geslagte vir hulle stel. Ons is nie meer loyaal nie. Ons is nie meer getrou nie. Nee, wat die Here moet my sop nat lek voor ek iets kan doen vir die Here wil doen. Ek wil jou vandag sê, jy is besig met jou titel en nie met God nie. Oef, pastoor. Eina, pauze. Sal God ons nie allemaal onthef van ons titels nie? Sal die Here die troontjies waarop ons staan en wil leef en wil uitleef, ons nie uitruk en wegruk van dit af nie? Sal die Here ons help, dat ons weer op die plek kom, kerk van God, waar die titels nie meer saak maak nie? Hou my trou, Here Jesus, hou my trou. Ek soek niks meer vandag nie, hou my trou, hou my trou. Hoor wat sê Paulus verder vir hulle. Hy sê, luister mooi in vers 17, hy sê, want ons is soos baie, hy sê, want ons is nie soos baie wat handel drijf met Godse woord nie. Toe ek het lees vanmôre, toe ruk God my in my hart. Weet jy dat as ons jaag na ons posisie, as ons jaag na ons ou staanplek in die lewe, weet jy wat begin gebeur? Ons begin handel drywe met Godse woorde. Ons begin Godse woord uitkies soos ons om wil hê. Ons besluit wanneer ons wil luister. Ons besluit wanneer ons wil doen. Ons besluit hoe ons dit wil hê. Kerk van die Here, hy wat in die amp van Godse roeping staan, is die man en die vrou wat sê, Here, soos hy kom, so gaan ek kom leef. Soos hy verwag, so gaan ek doen. Here, wat u wil hê, is eerste en nie tweede nie. Ek weet, hierdie boodskap gaan iewers uitgesaai word. En mag die Here gee dat elke een wat hom hoor, vanmôre sal besef, dis tyd om klaar te maak met jou posisie. Jy veg na posisie in die kerk, maar jy vergeet wie jou geroep het. Gert Skoeman is niks. Ek soek net 'n lidmaat van Parel gemeente. Dis wie ek is. Dis al wat ek is. Maar dis die genade van God. En dis die God van die eeuwe aan wie ek getrou bevind probeer is en getrou moet wees. Wat my as u herder bevestig het. Nou ek weet dat daar is baie meer gewilde pastore wat hier was voor my. Misschien ek is nie hier vir jou gewildheid nie. Ek is nie hier vir die kerkse gewildheid nie. Want dit was nog nooit
oor my posisie nie. Nog nooit nie. Broer, jy weet, ek sê vir jou, ons het daarom hard gewerk vir die Here. Ek is so bly. Wat doen jy nou? Wat doen jy nou? O, pastoor, dis COVID. Regtig? Nooit geweet nie. Ek sou dit nie sê nie. Want weet jy hoekom nie? COVID het ons 'n goeie ding kom wys. Hy het ons kom wys hoe vinnig kan 'n kerk se deure toemaak. Hy het ons kom wys wie laat God werklik in hulle harte toe en wie nie. Daar is so 'n skrifie wat sê vir die leihard gaan na die muur en word wys, maar dan is daar 'n skrifie wat sê nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie slymer, nog 'n bietjie hande vou om uit te rus en jou armoede kruip nader. Praat hier van jou bankrekening. Dit ook, maar dit is nie die hoofprioriteit hier nie. Weet jy, vir mense leef nou in hulle huise in geestelike hongersnood. Omdat hulle getrou is aan hulle afwesigheid aan God. Ek praat nie van die kerk vanmôre eers nie. Ek praat van jou afwesigheid aan God. Sluit, vra die orkes om voor te kom. Hy sê, ons stryf nie handel met God se woord nie, maar ons is in opregtheid, maar as uit God, in die teenwoordigheid van God, spreek ons in Christus Jesus.